Goeiemôre aan elkeen, baie hartlik welkom by ons Erediens van Sondag 5 Julie 2020. Die jaar draf vinnig einde toe, die skole het weer begin, besighede het oopgemaak, baie mense is terug by die werk, maar ons is ook bewus van mense wat op die oomblik siek is met die COVID-19 en baie ander uitdagings wat hulle onder voorhande het. Ons harte en gebede gaan regtig uit na elkeen van u. Terwyl vir ons saam wees vanmôre, kom ons sit so, dan bid ons saam. Hemelvader, baie dankie vanmôre vir die voorreg wat ons het om u kinders te wees. Here, dankie dat ons tot u kan praat as ons lewende Here. As 'n God wat deur sy Heilige Gees wat in ons woon, elke dag vir ons bewus maak van wat u pad en die plan met elkeen van ons se lewens is. Here, ons wil bid vanmôre vir elkeen wat siek is, wat besig is om te herstel van operasie, wat verskillende uitdagings gehad het oor hierdie tyd wat verby is. Maar Here, ons dink ook vanmôre aan Trudy Benadi wat die afgelope tyd geopereer is aan haar hand. Ons dink ook aan Tannie M. Swart, wat nog daar aansterk by Huis Anna Viljoen, en ook vir Denise Oosthuizen, wat vir 'n knievervangingsoperasie gaan. Here, dankie dat ons nou reeds kan bid dat u die dokters, dat u die omstandighede, maar veral ook dat u hulle eie voorbereiding ook sal seën en dat daar spoedige genesing sal kom. Here, dankie dat ons vanmôre as 'n gemeente saam kan bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, gesterwe het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Wat 'n voorreg om vanmôre my Bybel saam met u oop te maak en wel by Lukas hoofstuk 17. Ek wil graag vanmôre dat ons stil staan by 'n tema wat ek baie eenvoudig wil noem 'n lewe van dankbaarheid. Ons wil onsself herinner aan die afgelope 10 Sondae wat ons tyd spandeer het aan die boek van Openbaring, en ek wil graag vanoggend vir u vra dat ons die intensiteit van daai boodskap ook sal behou vanmôre. Want ons is intens opgeroep as 'n gemeente en ook as 'n stad die afgelope 10 weke, hoe dat God deur sy Seun Jesus Christus vir Johannes gebruik het om daai briewe te skryf van die gemeentes van Openbaring. En dan vanmôre, hoe lyk 'n lewe van dankbaarheid? NG POTCH-NOORD of die gemeente daar waar u aanbid, wat vanmôre mag inluister of ook saam kyk, hoe lyk 'n lewe van dankbaarheid? Ek wil graag aansluit by 'n beeld wat ek dikwels gebruik, 'n beeld van die verskillende seisoene van 'n mens se lewe. 'n Mens se lewe begin as dit ware met 'n lenteseisoen. Die seisoen van jou lewe waar jy in die lentetyd vol passie en met baie energie die lewenspad begin aanpak. Dit gebeur deur studie, opleiding, dissipline. Jy ontdek dat die Here vir jou in 'n bepaalde rigting stuur. Maak nie saak wat die loopbaan is wat jy kies, of wat jy glo die Here vir jou gekies het nie. Maar daar begin, daar's 'n eerste tree in die rigting van 'n lewe wat daar voor jou lê. Dis 'n oop lewe. Die boek is oop, dis tabula rasa, dis 'n skoon bladsy. Jy kan begin die lentetyd van jou lewe. Maar dan breek die somertyd van jou lewe aan. Die somertyd is 'n tyd waar 'n mens agterkom dat die saad wat ek in die grond gesit het, in die lentetyd van my lewe, daai saad bereik wasdom. Dit begin ontkiem, daar's 'n groeiproses aan die gang. Jy kom agter dat die dingetjies wat baie keer vir mense, die winde wat waai teen hulle lewenshuisies vas, jy was al daar.
Jy is nie so bekommerd oor alles wat rondom jou gebeur nie. Jy begin ervaring op te doen in die somertyd van jou lewe. In die herfsttyd van jou lewe is natuurlik 'n interessante tyd van 'n mens se lewe. Want dis 'n tyd waar jy agterkom, jy weet nie alles nie. Jy moes dit eintlik lankal al ontdek het, maar jy wou dit nie glo nie. Want onthou, teenoor 'n lewe van dankbaarheid, staan 'n lewe van selfgenoegsaamheid. Dat ek ander mense uitsluit uit my lewe. Dat ek hulle nie nodig het in my lewe nie. En daarom ook in die herfsttyd van jou lewe ontdek jy skielik dat jy ander mense nodig het in jou lewe. Dat jy selfs bereid is om insette te vat in jou lewe. Waar jy altyd toe jy jonger was, vol idees en planne was, en vir almal wou vertel hoe hulle lewens moes inrig, en hoe hulle moet maak om suksesvol te wees, wel ten minste so suksesvol soos jy, ontdek jy in die herfsttyd van jou lewe, dat jy nog baie het om te leer. Dat daar baie dinge is wat jy nie eens verstaan nie, en dat jy insette in jou lewe nodig het. Die lekker ding van daai fase in jou lewe, is dat jy 'n bietjie optree soos 'n gesoute veteraan. En dat jy nie ontsteld raak oor elke dingetjie wat na jou kant toe kom nie. Jy was al daar, jy het dit al gedoen, en jy tree met baie meer kalmte en selfversekerdheid op. En dan breek jy wintertyd van jou lewe aan. Die wintertyd in jou lewe is 'n tyd waar jy nie meer die krag en selfs die passie het vir dit wat jy altyd baie opgewonde oor was nie. Jy ontdek in die wintertyd van jou lewe dat jy kwesbaar is. As daar 'n woord is wat 'n mens sou kon skryf as 'n banier oor die wintertyd van 'n mens se lewe, is dit die woord van afhanklikheid, of ten minste interafhanklikheid. Dat ouers hulle kinders nodig het wanneer hulle ouer word. Dat kinders ook hulle ouers nodig het vir wysheid, vir insig. Partykeer is daar mense, miskien is jy vanoggend een van hulle wat nie kinders het nie, of nog nie kinders het nie. Maar dat jy sal ontdek in hierdie fase van jou lewe in die winterstyd, dat die Here ander mense rondom jou oprig. Dit kan mense daar by die kerk wees, by die skool. Dit kan onverwagse vreemdelinge wees wat jy op lewenspad gekruis het, wat die Here opgerig het as vertrouelinge in jou lewe, in wie se lewe jy investeer het, en wat jy weet ook, jy kon altyd en kan altyd op hulle staat maak. Dis die wintertyd van jou lewe. Dis ook 'n tyd waar 'n mens besef, dat jy die belonings wat die lewe opgelewer het na jou kant toe, dat jy die vrugte van jou arbeid kan en moet geniet. Die woord sê tog, dat die arbeider is op sy vrug geregtig. En dat wanneer mense kom en vir jou 'n ligte applous gee, vir dit wat jy in jou lewe gedoen het of bereik het, dat jy nie soos baie mense sal sê, ag jy weet, dis nog nie so erg nie. Kan ek maar eerlik sê, dis partymal 'n mate van hoogmoedigheid. Dis 'n fyn lyn. Maar dat jy in so 'n tyd van applous sal sê, baie dankie. Dankie vir die voorreg wat ek gehad het en die geleentheid, dat ek in jou lewe kon inbou, en dankie ook, dat die Here jou in my lewe gegee het, geplaas het. Dat jy ook 'n inset in my lewe kon maak. Dis 'n proses van wederkerigheid, van wederwysige respek en erkenning en dankbaarheid. Ek het agtergekom op my eie lewenspad, dat daar verskillende dinge in verskillende mense se lewens is wat ervarings skep wat vir hulle na in die hart lê. Vir party mense is hulle hartsplek die bosveld. Vir ander is dit die Kreerwiltuin. Vir ander hulle moet gaan blomme kyk elke jaar na Makwaland. Vir ander mense is hulle moet iewers op 'n klip gaan sit en 'n bietjie nadink oor hulle lewe. Vir ander is dit weer om daar op die rotse by die see te gaan sit, of bloot eenvoudig in jou motor sommer net na die see te kyk en te besef die grootsheid van God en jou kleinheid en jou eie uniekheid voor die Here. Vir ander mense gebeur dit wanneer jy vir 'n stapie in die veld gaan. Vir ander wanneer jy op 'n jagtog gaan. Ander speel 'n potjie golf of 'n potjie tennis en muurbal, en daar beleef hulle dankbaarheid vir hulle fiksheid, gesondheid, vir die geleentheid om te kan speel en te kan hardloop. Vir ander mense is baie meer energiek en hulle is baie ernstig oor hierdie dinge, en miskien ook het hulle selfs meer talente gekry. Party gaan hardloop
die comrades, en hardloop die een marathon of half marathon na die ander, of uithou wedrenne waarin hulle deelneem. Hulle gaan ry bergfiets of ry die Agus, en doen ander opwindende dinge, gaan swem daar by die verskillende wedrenne waarin hulle kan deelneem. Maar dan is daar ander mense, wat ek agterkom, vir hulle gebeur die lewe wanneer hulle gaan gym, wanneer hulle aktief gaan eisters pomp, vir ander weer wanneer hulle met hulle hande in die grond krap, en gaan tuin maak. En dan is daar nog andere, vir wie reis vir hulle lekker is. Het is vir hulle verskriklik lekker om nuwe plekke te verken. Ek het nou sommer so 'n paar tydskrifte bygebring, wat vir my nogal altyd lekker is om te blaai deur die platteland. Partymal wens ek kan gaan vir die stadige lewe, the slow town, gaan beweeg na die platteland. Ander seisoene in my lewe, dan blaai ek deur 'n lekker glans tydskrif en ek kyk na my droomhuis. En waartoe kan ek volgende reis? Wat is 'n mooi bestemming wat ek nog graag wil gaan verken? Vir ander mense is tuisteskeppers, nê. Hulle blaai deur en pak 'n klein projekkie daar by die huis aan, en dis vir hulle lekker opwindend, of hulle maak hulle huis mooi, of hulle verf sommer net 'n bietjie, en vir ander voel jy wil net 'n bietjie wegbreek, nê. Jy wil sommer net so 'n bietjie wegbreek daar, met jou kar vat, jou 4x4 pak, en 'n bietjie wegkom na die Weskus toe, of ag, waar dit ook al vir jou 'n kosbare hartsplek mag wees. Miskien is 'n ander beeld vir jou nader aan die hart. Party van ons is appelmense. As jy die appel eet, dan herinner dit my aan 'n apple a day keeps the doctor away. Jy beleef daai varsheid en daai vrolikheid van die lewe. En party mense is blief vir die sappigheid, 'n heerlike 'n vars en ryp peer wat jy kan eet, en hy smelt so in jou mond. En party ander is baie meer gesondheidsbewus, sal 'n pomelo lekker oopsny en eet en geniet. Maar elke mens se lewe, as jy vra, wat maak jou lewe tik? Wat maak dat jy energie het om in die oggende op te staan? Dan sal ons agterkom, elke mens se lewe is verskillend aan mekaar geweef. En dit is ook goed so. Dit moet so wees. So komplementeer ons mekaar. Dis partymal vir my die wonderlikste, dat 'n man wat 'n introvert is, trou met 'n vrou wat 'n ekstrovert is. 'n Man wat 'n besige bytjie is, trou met iemand of het knoop 'n verhouding aan met mense wat denkers is en stadig van geaardheid is, miskien meer stadiger besluit te neem. Nou is hierdie twee by mekaar. Maar dis hoe die Here ons by mekaar uitbring. Ook in verhoudinge, ook met vriende, ook met kollegas. Mense vind aanklank by mekaar of jy vind nie aanklank by mekaar nie. Maar dis verskillende dinge wat vir mense saak maak. Ek wil graag vir u neem na Lukas hoofstuk 17. As jy nou gedink het COVID-19 of die coronavirus het mense geïsoleerd gelaat, het jy nog niks gesien in jou lewe nie. Die verhaal van Jesus en die 10 melaatse mans. Op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom daar 10 melaatse mans om tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en hulle roep hard, Jesus, Here, ontferm u oor ons. Toe Jesus hulle sien, sê hy vir hulle, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. Vers 15, en een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, maar was daar dan nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie? En dan antwoord Jesus vir hierdie man, staan op, gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Vriende, melaatsheid was nie speletjies nie. Melaatsheid was amper soos baie vroeër jare, 20, 30, 40 jaar terug in Suid-Afrika, soos tuberkulose. Daar was kolonies, daar was plekke van afsondering gebou, reg deur ons land, waarin mense met tuberkulose, hulle moes daar gaan bly in afsondering, totdat hulle dan gesond geraak het en na genesing vir hulle gekom het. Met melaatsheid het dit begin met uitslag op jou vel. Later van tyd, as jy weer sien, was dit sulke vlekke op jou vel.
Hierdie vlekke het later omgesit in sere en swere. Later van tyd is jou liggaam onherkenbaar vermink as gevolg van melaatsheid in jou lewe. Dit was in hoogs onwaarskynlike gevalle dat mense van melaatsheid ooit gesond geword het. Dit was 'n bekende siekte van die tyd toe Jesus in bediening was hier op aarde, dat dit 'n siekte was wat jy oral aangetref het. Melaatsheid. En uiteindelik is hierdie melaatse mense, het hulle in 'n komme verval en het hulle uiteindelik gesterf. As iemand vir jou gesê het, jy het melaatsheid, was dit 'n doodsvonnis. Dis egter waar dat die Bybel vir ons verklap, dat daar wel mense van melaatsheid gesond geword het, want daar was 'n wet later gemaak, dat as iemand sou aanspraak maak daarop, dat hulle dink hulle is gesond van melaatsheid, dan was die eerste plek waarheen hulle moes gaan, hulle moes vir die priester by die sinagoge gaan wys. Die priester sou bepaal, en hy sou kundiges nader wink, om te kom ondersoek instel of die persoon regtig gesond is van melaatsheid. Maar sodra 'n persoon as melaats geklassifiseer was, was dit ook die priester wat so 'n persoon melaats moes verklaar. En dan was die persoon uit sy huis geplaas, was uit die dorp uit verwyder, moes buitekant die stad se mure gaan bly het in afsondering, heeltemal weg, in isolasie, weg van ander mense af. Geen aanraking, geen kontak. As ons dink COVID-19 bring isolasie, was 'n melaatse mens se lewe totaal afgesonder. Hulle was uitgekruid as die siekes van die samelewing. Hulle was, as jy wil, the weakest link. Mense met wie jy geen kontak gehad het nie. En dan kom Jesus. En dan hierdie verhaal verklap 'n verdere waarheid, en dit is dat die feit dat hierdie mense so op 'n afstand gestaan het, juis geïllustreer, dat daar 'n wet gemaak was, dat as 'n melaatse mens binne 50 meter van jou as 'n gesonde mens dit gewaag kom het, dan het jy die reg gehad, die reg het jou beskerm, om hulle met klippe dan dood te gooi. Jy was dan die een, wat as het ware, daai oordeel kon voltrek. Jy sou voor 'n hof onskuldig bevind geword het, aan moord of aan manslag. Hierdie mense nader vir Jesus, roep oor 'n afstand, Here Jesus, ontferm U oor ons. 10 word gesond gemaak. Jesus sê vir hulle dadelik, volgens die wet, gaan wys julle vir die priesters. Ek kan dink dat in hulle gemoed moes hierdie gedagte opgekom het, maar waarom nou priesters toe? Kyk dan die toestand waarin ons is. En dan gebeur die wonderwerk, dat terwyl hulle na die priesters toe stap, dan vind daar genesing plaas. En die Bybel vertel vir ons, een van die 10, toe hy sien dat hy besig is om gesond te word, het omgedraai, voor die voete van Jesus neergeval, en God in die hemel gedank. Net een. En daarom kom Jesus, en hy gee vir ons detail in hierdie kort verhaal. En hy sê, hierdie man was 'n Samaritaan, 'n man met wie Jode, Samaritane en Jode het nie langs dieselfde vuur gesit nie. Ons ken daai verhale in die Bybel, daar's baie van hulle te vertel. Maar Jesus wys pertinent uit, dat dit juist die een is wat omgedraai het, was 'n Samaritaan. Hy was heel waarskynlik, voordat hy melaats geword het, was hy deel van 'n gewone gemeenskap van mense, deel van 'n gewone familie, soos joune en myne. Hulle is daar in daai familie ook goeie maniere geleer. Partykeer is dit verbasend hoe mense wat selfgenoegsaam is, wat 'n ondankbare lewe lei, wat lyk of hulle so bo in die aarde sweef, asof hulle ander mense in hulle lewens nie nodig het nie. Is interessant dat dit juis hulle is wat dikwels 'n lewe leef van ondankbaarheid. Dis dikwels hulle, en kan ek maar sommer met permissie sê vanmôre, want ek dink ek het genoeg ondervinding in die lewe om dit ook te sê, dis partymal hulle kinders wat ook nie goeie maniere het nie. En 'n mens leer dit langs die lewenspad. Dis wanneer jy in die herfsttyd, en dis seker min of meer waar ek nou al is, wanneer mense in die herfsttyd van jou lewe kom, van jy begin agterkom, ek het genoeg gesien om met autoriteit te praat. En daarmee wil ek nou nie vanmôre sê ek is die slimste van die slimstes nie, maar jy weet waarvan ek praat. Miskien was daar een melaatse Samaritaan
wat gesond geword het, ook deel van 'n gewone gesin, waar hy weet wat dit is om dankie te sê. En dit op die oomblik toe hy dit die nodigste gekry het, het dit ingeskop. Hoekom? Heel waarskynlik omdat dit deel van sy opvoeding was. Dis wie hy was. Maar omdat hy melaats geraak het, omdat melaatsheid hom getref het, was hy deel van die skuim van die samelewing. Dat mense hulle nie eens raak gesien nie, nie van hulle notisie geneem nie, hulle was buitekant die stad se mure. Afgesonder. Dis omtrent soos ek en jy, wanneer ons in die winkels kom, of mense hier by my huis van my kom kuier, dat ek vir hulle sê, bly net op 'n afstand, 1,5 meter, verkieslik bietjie verder, het jy jou maskers aangebring, ons is amper bang, ons sê vir mekaar, versigtig, versigtig, germs, ek moet dat niks raak nie. Ons is net so erg in hierdie tyd, maar ek dink in die tyd van melaatsheid was dit veel erger. Dit was om uitgejaag te wees en op die kantlyn van die samelewing te gaan leef en te probeer om daar 'n bestaan te voer. En dan kom Jesus. En Jesus sê vir hierdie man, hy sê nie vir hom, luister jong, jy het nou 'n bietjie agter geraak, jy moet nou inhaal by die ander 9 nie. Hy sê vir hierdie man, jy het 'n volkome herstel in jou lewe gekom. Hy sê nie vir hom, gaan wys jou vir die priesters nie, hy sê, gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Liewe vriende, en liewe gemeente, vanmôre is dit tog wat ek en jy ook begeer, nie waar nie. Miskien was jy deur operasie of deur siekte, of jy ken daai kant van die lewe, jy ken die kant van die lewe van ongeluk, van gevaar, van werk verloor, dat mense jou, as hulle na jou kyk, nie na jou kyk nie, hulle sien jou nie raak nie, hulle kyk verby jou. Miskien het jy dit ook al beleef. Mense wat selfgenoegsaam is. Mense wat ander mense in hulle lewens nie nodig het nie. Miskien is dit jouself, of miskien was jy aan die ontvangkant van sulke mense. Dan kom Jesus vanoggend na ons toe. En hy sê vir ons, gaan huis toe. Staan op, gaan huis toe. Hoekom? Jou geloof het jou gered. Het Jesus daai ander 9 nou onmiddellik weer met melaatsheid geslaan? Nee, hy probeer vanmôre vir ons, 2000 jaar later, probeer hy vir ons 'n voorbeeld gee van 'n lewe van dankbaarheid. Kan ek maar vanmôre verklap wat die waarheid is aangaande myself? Party dae is ek deel van daai 10%. Wat omdraai en dankie sê, dankie Here, dankie vir wie, ook al wat vir my doen, maar ek moet bely vanmôre dat daar baie keer tye in my lewe ook al was, en miskien selfs nog is, en miskien nog gaan kom, dat ek deel van die 90% uitmaak. Daarom moet ons nie te hard wees op die 90% nie, want dis maar ek en jy ook. Dat ons nie altyd vinnig genoeg is om dankie te sê nie. Ons is baie keer vinnig om selfgeregtig te wees. Ons dink ons mag aanspraak maak op die mooi huis waarin ek bly, en die mate van gesondheid wat ek beleef, en die kar wat ek ry, en die salaris wat ek kry, vriendekring wat ek by mekaar gemaak het, plekke wat ek besoek, al die wonderlike gunstes en gawes en geskenke van die Here uit sy hand. Ons dink, maar ons werk so hard daarvoor, ons is geregtig daarop. Niks kan verder van die waarheid afwees nie as dit. Is als genade van die Here. Als genade dat ek vanmôre kinders het, en miskien jy kinders het, of die Here mense in ons lewens opgerig het rondom ons, wat ons hande omhoog hou, wanneer ons hande slap raak. Wat ons weer moet herinner daaraan, om 'n lewe van dankbaarheid te leef. Wanneer Paulus, Silvanus en Timoteus daar in die gemeente van Thessalonika, wanneer dit by hulle laaste opdrag te kom, en dis nog interessant, die laaste woorde van iemand op hulle sterfbed is gewoonlik nogal die belangrikste woorde. Mense kan baie dinge vir jou sê, maar die laaste woorde verklap 'n bietjie wat regtig in hulle lewens aangegaan het. Hier kom die laaste opdragte. Broers, ons vra julle, erken die mense wat so hard onder julle werk, en julle in opdrag van die Here lei en teregwys. Betoon in liefde die hoogste agting aan hulle, terwille van hulle werk, leef in vrede met mekaar. Hierdie werk onder julle is duidelik geestelike werkers, maar dit kan in jou geval vanmôre wees,
dat daar onderwysers is, of 'n dosent, of 'n kollega by die werk, of 'n vreemdeling wat iewers op 'n besigheidstransaksie jou pad gekruis het, en wat vir jou 'n nuwe waarde aangeleer het, wat die Here onverwags, uit die bloute uit, vir jou 'n nuwe ding kom leer het, waarvan jy nog nooit kennis gedra het nie. Gee erkenning. Dis in die herfs- en winterstyd van 'n mens se lewe. Maar hier sê hulle verder, ons druk julle dit op die hart, broers. Wys die leegleers onder julle tereg. Praat die kleinmoediges moed in en help die swakkes. Wees met almal geduldig. Dis nou met hierdie klomp almal. Sorg dat niemand 'n ander mens kwaad vir kwaad vergeld nie. Beywer julle liewer altyd vir die belange van julle medegelowiges en vir alle mense. Dis ook waar in hierdie tye waarin ons nou leef. Beywer julle liewer altyd vir die belange van julle medegelowiges en op 'n tweede vlak van alle mense. Wees altyd bly. Bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar. Want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Leef jy 'n lewe van dankbaarheid? Leef ek elke dag 'n lewe van dankbaarheid? Miskien is dit 'n goeie idee om direk hierna, as jy klaar lekker gesing het, 'n lied gesing het saam met Nico en na die afkondigingkies gekyk het, om hierdie boodskap af te sit en 'n bladsy te vat en gaan skryf jy 5 dinge neer. En as jy vanmôre beleef dat die Here jou buitengewoon seën, skryf 10 dinge neer wat jy beleef, wat jy rede het vir dankbaarheid. Miskien gaan jou lys by 20, 30, 40, 50 draai. Dit sal nogal 'n interessante oefening wees om dit te sien, wat op elkeen se lysie staan. Wat kom dadelik by jou op? Here, daarvoor, hiervoor moet ek dankbaar wees in 'n tyd soos hierdie. Mag ons altyd ervaar dat die Here vir ons wil lei tot 'n lewe van dankbaarheid. Want weet jy wat gebeur met 'n lewe van dankbaarheid? 'n Dankbare hart word 'n ruim hart. 'n Dankbare hart maak dat daai spreekwoord van jou ook waar is wat verlede week geuiter is. Here, ek drink uit die piering, want my beker loop oor. Kom ons sê dit hardop vir mekaar. Here, dankie, ek drink uit die piering, want my beker loop oor. En as jy vanmôre sukkel dat daai woorde waar is van jou en jy deur 'n moeiliker seisoen in jou lewe gaan, dan wil ek vanmôre vir jou sê, dan dank ek die Here vanmôre dat ek en hierdie gemeente waarvan ek deel is, en my gesin die Here ook aanbid. Dankie Here dat ons as gemeente deur lidmate wat gee, wat 'n oop hand het in hierdie tyd, in staat is. En Here, ek is die eerste een wat moet gee en sal gee en gegee het. Here, dankie dat ons kan gee, sodat ons vir broers en susters, vir mense wat dit moeilik het in hierdie tyd, dat ons 'n bietjie hulle hande kan sterker maak. Hemelvader, U is 'n God wat lewe. En U is 'n God wat vanmôre lewe kom blaas. Kom blaas en kom spreek oor elkeen van ons. Ons sê vir U dankie vanmôre, Here, dat U ons waardig genoeg ag, dat ons kan deel in die koninkryk van God, en dat ons medewerkers kan wees in die koninkryk van God. Ons bid vanmôre vir Mani Toute in Portugal, vir Chris Conradi by Taquasa, vir elke boer op 'n plaas, vir elke lidmaat hier in ons dorp, ons woonbuurte en landgoedere waar hulle woon. Here, dankie vir elke woonstelletjie en kamer waar U aanbid word as die God van hulle lewens. Maar Here, dankie ook dat ons almal deel kan wees van die kerk van die Here Jesus Christus en nog 'n nouer kringetjie, die gemeente en die familie van NG POTCH-NOORD en nog 'n kleiner kringetjie daar in my binnekamer, my gesin, my familie, my persoonlike verhouding met die Here. Here, maak my dankbaar. Gee dat ek nooit 'n lewe van selfgenoegsaamheid wil regverdig in my lewe nie, Here. Maak my iemand wat sal leer. Geseënd is die wat afhanklik is van God, want aan hulle behoort die koninkryk
van die hemele. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God onze Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees nou gaan en bly by elkeen van julle. Amen. Groetnis, mooi loop tot volgende keer. Totsiens. Die wilde van die Heer, gekleed in majesteit, die hele aarde juig, die hele aarde juig. Hy kleed homself met lig, en duisternis moet vlug, begin in die einde, begin in die einde. Hoe groot is ons God, ons sing, hoe groot is ons God, almal sal sien, hoe groot is ons God. Eeuwe kom en gaan, tyd is in sy hand, begin in die einde, begin in die einde. Die Godheid drie in een, Vader, Gees en Seun, die leeu en die lam, die leeu en die lam. Naam hoe elke naam, waardig is die lam, my hart sal sing, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God, ons sing, hoe groot is ons God, almal sal sien, hoe groot is ons God, almal sal sien, hoe groot is ons God. I will run, I will climb, I will soar, I'm undefeated, oh, jumping out of my skin, pull the cord, yeah, I believe it, oh, the past is everything we were, don't make us who we are, so I'll dream until I make it real, and all I see is stars.